Welkom bij Haalbaar Gemeente. Hier leef ons met een passie voor God. En een hart voor mensen in een wereld in nood. Goeiedag. Vandag is vir my 'n besondere dag, want dit is ook my laaste optrede as predikant van die gemeente, of amptelik as predikant van die gemeente. En gun my die voorreg om sommer ook so 'n bietjie persoonlik te raak as 'n stukkie getuienis. En daarom het ek vanoggend gekies as tema: Ek het verander. Hoe? Weet ek self nie. Kom ons bid net eers saam. Here, soms staan ons net in verwondering oor die pad wat U met mense loop. Met myself loop. En dankie Here dat ons vanoggend kan weet U is by ons. U lei ons en deur die Heilige Gees en deur U woord en deur mense raak U ons aan. En Here, dis ons gebed dat U vanoggend deur U woord en deur die oordenking van hierdie woord ons sal aanraak. Amen. Een van die mooiste gelykenisse is vir my hierdie gelykenis in Markus 4. Met die koninkryk van God gaan dit so. Iemand saai die saad op die land en gaan slaap en staan op, dag na dag. En die saad ontkiem en groei. Hoe weet hy self nie? Vanself bring die aarde die graan voort, eers 'n halm, dan 'n aar, dan die volkoringaar, en wanneer die graan ryp is, steek het dadelijk die sekel in, omdat die oestyd daar is. Ek wil graag vir julle gedeelte lees uit Hebreërs. Die woord van God is lewend en kragtig. Dit is skerper as enige swaard met twee snykante en dring deur selfs tot die skeiding van siel en gees, van gewrigte en murg. Dit beoordeel die bedoelings en gedagtes van die hart. Daar is ook niks in die skepping wat vir God onsigbaar is nie. Alles lê oop en bloot voor sy oë. En aan hom moet ons rekenskap gee. Terwyl ons dan nou 'n groot hoëpriester het, wat reeds deur die hemel ingegaan het, Jesus die Seun van God, laat ons vashou aan die geloof wat ons bely. Die hoëpriester wat ons het, is nie een wat geen medelee met ons swakhede kan hê nie. Hy was immers in elke opsig net soos ons aan die versoeking onderwerp, maar hy het nie gesondig nie. Kom ons gaan dan met vrymoedigheid na die genade troon, sodat ons barmhartigheid en genade ontvang en so op die regte tyd
gered kan worden. Dit is die woord van Here. Ons thema, ek het verander. Hoe weet ik zelf niet. Nou, ik voel vandaag soos die beeldhouwer Michelangelo, wat op 90-jarige ouderdom en al blind in die tijd was, tijdens een bezoek aan die Sint-Peters-kathedraal in Rome, sy hande oor die standbeeld laat gly het en van myself gesê het, ek het nog so baie om te leer. Natuurlijk is levenservaring een juweel en dit moet ook so wees, maar dit word in oneindige prijs bekom. En daarvan kan ek getuig. Op zondag 23 januari 1983 in Windhoek, met mijn bevestiging als predikant, nadat ik voor 2 jaar dienst gedoen het, was die tekst wat ik die ochtend gebruik het, Hebreërs 4 vers 9 tot 16, om in die rust van God in te gaan. Ironisch genoeg, was dit dezelfde tijd ook mijn grootste uitdaging om die rust van die Here te ervaren. Ik kan onthou, ik het in die bediening gekomen met de opgewondenheid en dat was mij lekker. Ik heb het geniet om predikant te wees. Ik heb mijn werk geniet. Ik heb die mensen geniet. Ik heb mijn hart en ziel ingegooid. Partij keer ten koste van mijzelf en van mijn gezin en familie. Partij keer ook ten koste van die pad wat die Here met mij wil loop. Want rus lê in die centrum van Godse wil. Ek moes ontdek deur die jare, geseend is die wat weet hoe afhankelijk hulle van God is. Want aan hulle word die koninkryk van die hemel. Ek moes telkens ontdek, just let it go. It's not about me, it's about God. En dis die gevaar baie keer in ons samenleving vandag, dat wanneer jy vir alles jou werk geniet en dit met oorgawe wil doen, dat jy so kan opgaan in dit waarmee jy bezig is, dat jy daar die rus in God mis. Dat die gelykenis van Jezus in Markus 4 vers 26 tot 29 laat mij daarom telkens in verwondering staan en help mij om die rust van die Here te ervaren. Nou, mense kom vra, maar wie is die boer? Wie is die saaier hier? Nou, traditioneel lees ons dit gewoonlik om te sê, ja, maar dis ons as gelowiges. Die Here gee vir ons die saad en ons is die saaiers en dis God wat dat groei en die vrug bewerkstellig en dan gebruik God ons om weer hierdie saad of hierdie oes in te samel. Nou ja, ons almal weet ons, die Here roep ons. Ons is sy sendelinge, ons is sy gestuurdes. En ons ken allemaal hierdie opmerking, ja, maar die kerk van die Here het nie sending nie, ons is die sending opdrag. Ja, dit klinkt mooi en dit moet ons hoor en partykeer staan die mense dit in verwondering hoe die saad wat gesaai is en die saad wat jy help saai het, hoe dit ontkiem het en hoe dit ontwikkel het en hoe dit vrug dra. Ons sal ook die vraag kon vra, wat of wie is die saad wat gesaai word? Ons sal ook daarover kon nadink, is die saad die woord van Here wat verkondig word om kiem en dan vrug dra as gevolg van Godse ingrype? Nou, daar help die Hebreërs my ook. Die woord van God is levend en krachtig. Het is skerper as enige swaard met 2 snykante en dring deur selfs tot die skeiding van siel en gees en van gewrigte en mug. Dit beoordeel die bedoelings en gedagtes van die hart en ek kan daarvan getuig. Op hoeveel maniere het God my deur sy woord aangeraak, reggehelp, verander. En in die Bybel
staan die mens eindelijk verstom oor hoeveel werkwoorde gebruik word rondom die woord van die Here, die woord wat verander, die woord wat niet maak, die woord wat heling bring, die woord wat vrede bring, die woord wat herstel. So kan ons aangaan. Ons zou ook aan de vraag kom vra. Sê nou God is die boer en die saaier in die gelykenis en ek en jy is die grond. Hy saai die saad en dan rus hy. Hy sien hoe die saad ontkiem en dit eindelijk vrug dra. Nou, ek wil graag vanoggend ietsie daarvan kom getuig. Oor die afgelopen 40 jaar in die bediening as predikant, kan ek vandag sê, ek het verander. Hoe weet ek self nie? Eindelijk al wat ek kan doen is, is om daar oor te kan getuig. In die proces weet ek net, die Here het my verander, mense, sy inzette in my lewe, mense wat gesaai het, God wat gesaai het, maar iets het gebeur. En vier dinge wil ek graag uitlig wat verander het. Wat ek in die eerste plek ontdek het is, ek het God beter leer ken en geniet om soos hy is. In die kern daarvan het ek ontdek dat Christus my liefhet en dat ek Godse geliefde is. En ek het dit begin geniet om Godse geliefde te wees. Nou, dit kan klink op baie mooi woorde, maar dit het een proces gevat om daarby te kom. Om te weet, God het naar die wereld gekom en hy het die hart van God vir ons oopgemaak. En wat was die hart? Om lief te hê. Om een wereld lief te hê. Om my lief te hê. Net soos ek is. Maar my nie te los soos ek is. Maar deur sy gees en dier mense met my bezig te raak, en in die proces vir my te help om te ontdek wie hy is, en dier sy oë die liefde te ervaar wat God het vir mense. Om in die dankkring van Godse liefde te kom staan en oorweldig te word dier sy liefde. Het tweede ding wat ek ontdek het is, ek het die waarde daarvan ontdek hoe God my genees het van seerkry, verlos het van selfsug en bitterheid en my lewe vul met sy teenwoordigheid. Nou, een van die moeilikste dinge om predikant te wees is om gereeld voor mense te moet staan en te sê, so sê die Here. Want baie keer het ek daar gestaan en staan ek nog steeds daar met my emoties, met my vrese, met die wete dat ek ook nog baie het om te leer en te verander met my sondeskuld. En baie keer het ek ook gevoel, maar ek het nie die reg om voor mense te kan staan en te sê, so sê die Here nie. En baie keer het het my gevoel, ek het eintlik nie 'n boodskap nie. Of trouwens, ek het 'n boodskap, maar ek het nie die reg om die boodskap te bring nie. En God het my aangeraak. En God het my seer en my bitterheid en my selfsug en my sonde aangespreek, sodat ek met vrymoedigheid ook kon sê, so sê die Here. En baie keer het dit juist my gehelp om te weet, soos God jou seer aanspreek en jou bitterheid aanspreek, so spreek hy ook my seer en my bitterheid en my selfsug en my tekortkominge aan. En dit is 'n voortdurende proces wat nooit ophou nie. Ek het in die derde plek, het ek God se stem en leiding van my lewe ontdek en is nog steeds besig om dit te ontdek.
Een van my dinge waaroor ek in verwondering staan, hoe God homself aan ons bekend maak. Hoe God sekere dinge oor jou pad bring. Hoe God sekere mense oor jou pad bring. En die tydsberekening van God. Ek wens ek het die tyd gehad om sommer net 'n paar stories te vertel. Hoe God op die regte tyd sommer net ingegryp het. Wysheid gebring het. Leiding gegee het. En dat jy net geweet het, nou moet ek dit doen. Nie omdat ek so dink nie, maar omdat God dit op my hart gelê het. In die vierde plek het ek ontdek, ek het 'n unieke roeping en 'n bestemming wat ek moet uitleef. Nou die gevaar is natuurlik dat die mens baie keer kan so kan opgaan in jou beroep, dat jy later jou beroep word. Jy kan so opgaan in die bediening as predikant, dat my roeping word om dominee te wees. Maar my roeping is natuurlijk veel meer as om net dominee te wees. Trouwens, ek moes in die afgelopen tyd in die gereedmaak van my aftrede, moes ek telkens vir myself sê, ek is nie anders trom, omdat ek 'n dominee is nie. Ek is anders trom, omdat ek God se geliefde is. En God het aan my 'n bepaalde roeping en 'n bediening toe vertrou. En wat ek oor die jare moes ontdek, ek is 'n instigator. Ek is iemand wat daarvan hou om teen grense te druk. En ek is okay daarmee. Dis wie ek is. Dis hoe die Here my gemaak het. En dis wat vir my energie gee, wat my opgewonde maak. En my lewensdoel is om mense te begelei, om elke oomblik geleentheid en uitdaging wat oor hulle pad kom, te geniet as komende van God. Om van ons beter mense te maak. En my roeping is om mense te help om saam met my disippels van die Heer Jesus Christus te wees. En dit was vir my een van die wonderlikste ervarings in my lewe. Ek kan onthou, toe ek as dominee in die kerk gekom het, het ek verstaan, ek moet mense help om loyale lidmate van die NG Kerk te wees. Vandag kan ek met groot vrymoedigheid sê, my roeping is om mense te help, om saam met my in die voetspore van die Heer Jesus te loop. Dis my roeping. En dis al wat ek wil wees. En dis wat ek wil doen. Ek het verander. Hoef het ek self nie. Of anders gestel. God het my verander. En ek staan in verwondering oor God. En ek staan ook in verwondering oor hoe God jou verander. En dit is my lekker om te sien hoe God besig is om ook jou te verander. En vanoggend het ons juist 'n spreekbeurt van die Harmonie projek. En die Harmonie projek fokus juist op mense. Mense wat seer gekry het deur egskeiding. Mense wat seer gekry het deur dood in die familie. Mense wat in enkel gesinne staan of enkel ouer gesinne staan. En wat baie keer sukkel om te oorleef. En dank God vir mense wat met hulle pad loop. Om juist in so 'n tyd sin te maak. En God te ontdek en in sy voetspore te loop. Kom ons bid net saam. Here, U saai U woord, en U saai ook in my en in ander se lewens. En soms staan ons eintlik net in verwondering wanneer hierdie saad begin ontkiem en begin vrug dra. Dankie Here, dat U my en ander ontvang soos ons is, maar nie so los nie.
dat hy dit waag om in ons levens in te saai, en dat hy ons toelaat om te groei en te ontwikkel en te leer. En dankie Here vir dit wat ons kan sien gebeur in ons levens, hoe dit ons verryk, hoe dit vir ons hoop gee, sin gee. En dankie Here vir die roeping wat jy vir elkeen van ons gee, ook vir my. Amen. Daar is nog geleentheid vir die offergawes. En kom ons eer die Here en gee dank aan hom vir dit wat hy in ons doen. En ontvang die seën van die Here. Die Here is voor jou om die pad gelyk te maak. Die Here is langs jou om jou hand vast te hou. Die Here is agter jou om die bose te verslaan. Die hand van die Here is onder jou om jou te dra as jy swak is en jou op te help as jy val. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is bokant jou om jou te seën. Die Here is binne in jou, want hy lei jou deur sy Heilige Gees. Die Here is vir jou, want Jesus pleit vir jou. Die drie enige God is by jou, van nou af tot in ewigheid. Amen.